Gee my net gou 'n geleentheid om vir daai kamera te kyk en ons aanlyn gehoor te groet. Julle is so welkom saam met ons hierdie diens te luister en ons hoop in julle harte raak daar ook iets aan. Goeiemôre, hallo kerk. Dis vir my so lekker om by julle te wees. En ek hoop julle geniet dit op so 'n lekker Moedersdagoggend. Ek weet nie meer of dit winter en of dit somer nie. Maar ek wil graag vir met julle 'n boodskap deel vanoggend wat ek getitel het 'n las of 'n geleentheid. 'n Las of 'n geleentheid. Voordat ek begin wil ek graag met julle 'n storie deel. Daar was een se jong dogtertjie wat daarvan gehou het om te kyk hoe 'n potterbakker aan sy wiel werk. Eendag sien sy hoe hy 'n klomp klei neem. Niks besonders nie, net grond gemeng met water. Dit het geen vorm gehad nie, geen skoonheid, geen doel, maar die potterbakker het iets daarin gesien wat niemand anders raak gesien het nie. Sy kyk hoe hy die klei op die wiel plaas en begin vorm gee. Aanvanklik het dit na niks gelyk nie, net 'n draaiende massa gemors. Maar toe druk die potterbakker sy hande in die klei, hy druk en hy trek en hy maak die grouwe rande glad. Hy voeg water by wanneer dit droog en gekraak raak. Hy vorm dit weer as dit in mekaar sak. Sy merk iets op. Hierdie proses is nie baie sag nie. Die klei word gedruk, getrek en selfs gebreek. Sy draai na die potterbakker en vra, "Hoekom is oom so rof daarmee?" Die potterbakker glimlag en sê, "Omdat ek sien wat dit besig is om te word, nie wat dit nou is nie. Die druk is nodig, die strek is nodig. As ek dit nie vorm nie, sal dit nooit die doel vervul waarvoor ek dit ontwerp het nie." Toe kom die moeilikste deel, die vuur. Wanneer die pot uiteindelik gevorm is, moet dit in die oond gaan. 'n Vuurwarm oond waar die uiterste temperature verhit word. Sy hyg van skok. Gaan die vuur dit nie vernietig nie? Die potterbakker skud sy kop. "Nee my kind, die vuur is wat dit sterk maak. Sonder die vuur sal dit altyd swak wees. Maar wanneer dit daar uitkom, sal dit onwankelbaar wees. Die vuur was nie bedoel om dit te breek nie, dit was bedoel om dit te voltooi." Jy sit dalk vanoggend hier voor my en jy voel presies soos hierdie klei, gedruk, gestrek, gekraak, moeg, of dalk voel jy in stukkies, maar daar's 'n potterbakker wat nie sy hande van jou afhaal nie. Weet dit vanoggend. Dit wat ek en jy sien as 'n las, kan God gebruik as 'n geleentheid. Romeine 8:28 sê, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Ons almal dra 'n las. Party laste, sigbaar, finansiëel, moeilike werksomstandighede, siekte. Ander is weer onsigbaar. Dis daai onsekerheid, daai teleurstelling, daai vrae, onvervulde verwagtinge. En hierdie laat gewoonlik vrae in ons harte kom. Hoekom ek? Hoekom nou? Hoekom moet ek altyd die sterk een wees? Maar jy sien, as kinders van God, het ek en jy die geleentheid om met 'n ander perspektief te kyk. Nie wat ons dra nie, maar hoe ons dit dra en waarheen ek en jy op pad is. Elke las in ons lewe, daai ding wat ons voel, kan dit eintlik net weggaan, kan dit stop. Dit kan dalk die begin wees van jou geleentheid. 'n Geleentheid waar God se krag gesien kan word in jou en my swakheid. Ek wil jou vra, wat is dit wat jy dra? Wat is daai ding wat jy sien as 'n las? En kan jy saam met my vanoggend besluit om dit oor te gee vir Jesus, sodat hy dit saam met ons kan dra en jou las verander in 'n geleentheid. Kom ons bid saam. Dankie Heilige Gees dat ons vanoggend kan kom en weet in ons swakheid is U sterk. Vader, kom help ons om ons perspektief te verander, om te weet dat U ons so lief het, dat U U enigste seun vir ons gestuur het.
Dankie dat ons vanoggend kan weet dat U ons nooit sal los nie. Maar dat U hart altyd is om ons op 'n plek van diepte te kry. Ons is so lief vir U. En almal wat lief is vir Jesus sê, Amen, Amen. 'n Las of 'n geleentheid, en ek wil graag met jou 4 punte deel. Die eerste punt, wat jy dra, bepaal nie wie jy is nie. Dit wys eerder waarheen jy op pad is. Wat jy dra vanoggend, bepaal nie wie jy is nie. Ek het so rukkie terug die lawwe idee gehad om saam met my man en my boetie in te skryf vir 'n halwe eysterman. En wat daarmee gepaard gaan, is verskriklik baie oefen, tot dit later op 'n plek kom wat jy oggend en aand moet oefen om seker te maak, jy hou by die program. Is moeg, is gefrustreerd, is kwaad vir jouself oor hoekom het ek hierdie aan myself gedoen. En in hierdie proses het ek eventueel seer gekry. En ek moes vir Eckhart in die oë kyk en sê, ek gaan aangaan, ten spyte van dit wat my getref het, om 'n oorwinning te behaal. Al het ek nie die geleentheid gehad om dit klaar te maak nie, of eers daarby uit te kom om dit te begin nie, as gevolg van 'n seer. Maar steeds weet ek wat dit my geleer het in hierdie proses. Soms gaan ons deur iets om oorwinning te behaal, en dis wat God vir my en jou wil sê vanoggend, is daai moeg, daai frustrasie, daai hoekom nou? God wil iets in jou en in my hart kom losmaak oor oorwinning. Dit beteken nie dat ons verloor het nie. Dit beteken nie omdat ek nie die kans en die geleentheid gehad het om eers te begin, dat ek verloor het nie. Maar wat is dit wat jy in hierdie tyd vir die Here gee om te sê, ek vertrou U met my oorwinning? Jy sien Hebreërs 12 vers 11 sê vir ons, elke vorm van tug lyk vir ons op die oomblik meer na 'n rede vir trane as vir blydskap, maar later sal dit vir hulle wat daardeur gedissiplineerd is, 'n vredevolle oes oplewer van 'n lewe volgens die wil van God. Nou lyk dit en voel dit vir jou soos trane. Maar as ons gedissiplineerd is op pad na die oorwinning toe, gaan dit 'n vredevolle oes oplewer. Jy sien, dis in hierdie tyd van voorbereiding, in hierdie las wat ons dra, finansiëel, geestelik, emosioneel, dat dit dalk lyk vir die wêreld soos 'n mislukking. Maar ek kan jou beloof vandag, jy misluk nie. Jy's besig om te beweeg. Jy's op 'n reis, ergens heen. God is besig om jou te vorm en voor te berei vir 'n oorwinning wat in en deur jou moet plaasvind. Die vyand wil hê ek en jy moet dit sien as 'n vonnis. Maar wat as God dit gebruik as 'n voertuig tot jou en my bestemming? 2 Korintiërs 4 vers 17 sê dit so mooi. Ons swaar kry op hierdie oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en vir altyd vas sal staan. Vir altyd vas sal staan. Dit wat ek en jy vandag dra, is 'n lig in vergelyking met wat God besig is om in en deur jou te doen. Selfs Jesus het 'n kruis gedra. 'n Kruis wat van die oog af gelyk het soos 'n simbool van skande, het die kruis geword 'n poort van redding vir my en jou. Jou las, jou kruis, jou seisoen. Dit kan die oorwinning wees wat God deur jou wil kom openbaar. Dit is soos Josef, 'n droom gekry van God af. Hierdie droom nog nie in vervulling gekom nie. Jy sien, dit wat gelyk het soos 'n tragedie, het Jesus God gebruik vir 'n geleentheid. Hy het vertrou, alles gegee. Hy's verkoop deur sy eie broers. Hy's vals beskuldig deur Potifar se vrou. In die tronk verlate. Maar jy sien, dit hoe
ons na hierdie situasie kyk, kon Josef gekies het en gesê het, hierdie is te swaar. Hoekom ek? Ek was dan getrou nog die hele tyd. Hoekom moet ek hierdeur gaan? Tog het God nie hierdie las verwyder nie, maar hy het dit gebruik om hom te vat van tronk na paleis. Wat as jou tronkseisoen, net soos Josef, die laaste stasie is, voordat die deur na die paleis toe oopgaan? Dat jy 'n geleentheid het waar God jou kan gebruik in 'n wêreld waarin ons lewe. Dis hoekom ek jou wil aanmoedig vanoggend en self vir myself sê, moenie nou opgee nie. Moenie nou opgee nie. Hou vas aan dit wat die Here oor jou lewe spreek. Kan ons vraag vanoggend verander na, Here, wat leer U my? Wat wys U vir my? En wat wil U binne in my kom vorm? So nou dat jy weet, dit definieer jou nie. Jou las definieer jou nie. Dit plaas jou nie in 'n plek van mislukking nie. Kom dit by my tweede punt is, laste word geleenthede wanneer jy dit aan Jesus oorgee. 'n Las word 'n geleentheid wanneer ek en jy besef dat dit nie ons definieer nie, maar dit kan 'n geleentheid word in Jesus se hande. Mens sien, ons sukkel bietjie partykeer met daai beheer. Ek wil self dra, ek wil self oplos. Laat my dink aan toe ons kindertjies klein was, mamma self. En dan éventueel sê jy, okay, dan doen dit self. En dan is die uiteinde daarvan 'n tranendal, 'n frustrasie, want hulle kry dit nie reg nie. En ek sien myself so baie keer in daai situasie, maar ek wil self. En dis juist hierdie selfverlaatheid wat ons uitput, wat ons moeg laat, wat ons gefrustreerd word. Maar Jesus roep uit na my en jou toe in Matteus 11 vers 28 tot 30. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Hy nooi jou vanoggend dat jy saam met hom hierdie las kan dra. Dit is nie 'n uitnodiging van passiwiteit nie, maar dit is 'n uitnodiging van 'n vennootskap. Jy sien, wanneer ons oorgee, verander dit dalk nie onmiddellik ons situasie nie, maar dit verander ons binnekant. Dit bring 'n groei en 'n vorming aan die binnekant. En ek glo in my hart dat ons die deur van 'n geleentheid wat oopgaan wanneer ons gehoorsaam is. Wanneer ek en jy besluit om gehoorsaam te wees. Wanneer ek en jy kies om oor te gee. Maar jy sien, oorgawe lyk baie keer vir ons soos 'n mislukking, soos swakheid. Oorgawe is 'n teken van jou en my geloof. Oorgawe sê vir ons nie, wat kan ek nie? Hoe gaan ek hierdie doen nie? Maar oorgawe sê vir ons weet wie hierdie kan doen. Josef, hy kon nie sy omstandighede verander nie. Hy was nie in beheer daaroor nie. Hy kon nie uit die tronk uitkom nie. Maar hy het beheer gehad oor hoe hy hierdie situasie hanteer. Sy reaksie. Hy kon kies om sy rug op die Here te draai. Hy kon kies om die droom te laat gaan. Hy kon kies om bitter te raak. Maar wat doen hy? Hy kies om oor te gee. Hy kies om steeds te dien. Hy kies om steeds drome te interpreteer. Selfs getrou te bly in 'n donker plek. En dan, op God se tyd, verander hierdie las in 'n geleentheid. In Genesis 41 vers 14, toe stuur Farao en laat Josef roep en hulle laat hom gou uit die tronk kom. Kyk toe gou. Hy's in 'n oomblik van tronk na troon. Maar hy was bereid om te bly staan. Hy was bereid om God te vertrou in hierdie las, in hierdie tronkseisoen. Jare se swaar kry, maande se trane, al daai kom Jesus vanoggend
En hy vra, gee dit vir my. Ek wil hierdie saam met jou dra. Laat my toe om hierdie las van jou in 'n geleentheid te verander. Wat is dit wat ek en jy vashou? Wat is dit wat jy alleen dra? Wat is dit wat ons self probeer uitsorteer? Kan ons vanoggend op 'n plek kom en sê, Jesus, nie hoe ek wil nie, maar hoe U wil. Nie my tyd nie, maar U tyd. Ek glo in my hart dat God kan baie meer doen met 'n oorgegewe las as 'n vasgekloude droom. Hy kan baie meer doen met 'n oorgegewe las as 'n vasgekloude droom. En mamas, julle sal weet as jy 'n baba op die heup het, kom uit die winkel uit, sakkies in die hande, ons kan nog op die telefoon ook praat en 'n handsak hou. Dan kom ons by die kar se deur en wil ons hom oopmaak, maar ons het so baie goed dat hy nie kan oopgaan nie. En in daai oomblik besef jy, as ek net een pakkie neersit, het ek 'n hand om 'n deur oop te maak. Jesus kom vanoggend en hy sê vir jou, kan jy net neersit, sodat ek die geleentheid kan hê om deur jou te werk, sodat ek die geleentheid kan hê, sodat my teenwoordigheid, my rus, my vrede deur jou kan vloei, te sien, jy's op pad ergens heen. So kan ons vanoggend kies om nie self vas te hou nie, maar te kies om oor te gee en te sê, Jesus, deur my, werk deur my en help my. Dit laat my kom by my derde punt. God gebruik laste om karakter te vorm vir toekomstige geleenthede. Soos ons nou weet vanoggend, dit wys nie wie ons is nie. Dit kan in 'n geleentheid verander wat in Jesus se hande is. God kan hierdie las gebruik om karakter binne in my en jou te vorm. Sien, alles in die wêreld gaan oor vinnig. So vinnig kos maak ons gebruik 'n mikrogolf. Dis eintlik half 'n tipe van 'n mikrogolfwêreld. Alles is haastig. God werk nie haastig nie. Hy werk met heiligheid. Hy werk presies. Ek kan jou beloof dat God is meer geïnteresseerd in wie jy word as in wat jy bereik. Hy soek jou hart, nie jou besittings nie. Hy wil jou hê. Sy hartsbegeerte is jou. Hy wil in jou kom vorm en in jou kom bou en in jou kom werk. Want ware karakter, onwrikbare karakter, daai heilige karakter, word nie gevorm bo op die berg nie. Dit word gevorm daar in die vallei, daar waar dit koud is, daar waar niemand jou sien nie, daar waar niemand vir jou 'n applaus gee of jou op jou skouer trek en sê well done nie. Dit word gebou in die plekke waar ons soms alleen en verlate voel. Maar Jakobus sê dit so kragtig, Jakobus 1 vers 2 tot 4, my broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewinge oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet einduit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkominge. En ons bereid om geestelik ryp te word, sonder enige iets, enige tekortkoming, enige vraag, maar kan ons toelaat dat Jesus karakter binne in my en jou kom vorm. Want jy sien, hierdie beproewing is soos 'n slypsteen van die karakter. Hierdie las, hierdie spanning, die pyn, die onsekerheid. God gebruik dit om my en jou te slyp vir dit wat hy reeds vir ons voorberei het vir 'n toekoms wat kom. Dit waarvoor hy ons nou gereed maak in hierdie seisoen en dit wat ons nou dra, is sodat ons môre kan instap met krag, vrede en rus vir 'n volgende seisoen. In Johannes lees ons dat die wat vrugte dra, moet gesnoei word, sodat ons meer vrugte kan dra. En daai snoeiproses is nie noodwendig lekker of maklik nie, maar dit laat toe dat ons meer vrugte kan dra. God gebruik nie hierdie las om jou en my te verneder nie.
Hy gebruik hierdie om ons voor te berei vir 'n invloed wat ek en jy het. Wanneer ons toelaat dat Jesus binne in my en jou kom vorm en karakter bou, dan laat ons toe dat hy ons leer om afhanklik te wees, te weet by wie ons sterkte en ons krag sal kry. Hy leer ons om nederig te wees. Hy leer ons wysheid en geloof. Dat ons verder sal kan sien as net die nou, maar dat ons hom sal kan vertrou in dit wat kom. In Romeine 5 vers 3 tot 4 sê dit, dis egter nie al nie, ons jubel self in ons swaar kry, want ons besef dat die swaar kry ons leer om te volhard. Op sy beurt kweek volharding betroubaarheid van karakter, en betroubaarheid van karakter versterk ons toekomsverwagtinge. Die betroubaarheid van karakter versterk ons toekomsverwagtinge. Daai toekomsverwagtinge, in 'n ander vertaling sê dit hoop. Dit versterk ons hoop. Moenie nou uit die vuur uit hardloop nie. As jy nou voel jy's in 'n vuur, wil ek jou vra, moenie nou hardloop nie. Hy's besig om jou te slyp en hy's besig om jou te vorm vir 'n geleentheid wat oor jou pad moet kom. Want jy sien, 'n gawe gee vir ons 'n deur. Jesus gebruik gawes om vir ons deure te gee, maar dis karakter wat ons binnehou. Dis karakter wat ons leer om afhanklik te wees, terwyl ons hierdie gawe het, nederig te wees, wysheid te hê en geloof te loop. Jy sien, dis is hierdie plantjie. Hierdie enetjie is nou 'n fake plant. Maar jy sien, ek voel baie keer so. Of ek net kan voel, of ek net die stof kan afhaal, dan is mens weer mooi en reg. Ander klein potplante wat geplant word in 'n potjie by die huis, wat 'n blaartjie afval wat ons optel en weggooi, ons kan die pot afvee, ons gee vir hom water elke dag. Hy's beskermd in die huis sonder storms. Maar jy sien, hy gaan nooit sy volle potensiaal bereik nie. Om hom hierin te hou, gaan hy so bly. Sy groei is beperk. Sy wortelstelsel is beperk. Dan voel ons soms soos daai boom wat daar in die veld is. In die middel van niks en nêrens. Wat afhanklik is van reën om water te kry. Hoe ek en jy voel soos daai, partykeer droog, sonder water. Maar jy weet, daai boom se wortels moet diep gaan om water te kry. Daai boom gaan deur storms, wind, brand van 'n son. Maar wanneer daai boom groot is, kan hy vas staan. Sy wortels is diep gewortel, hy kry water. Storm gaan hom nie verwoes nie. En ek glo in my hart, dis waar Jesus ons wil hê. Dat ons soos daai boom kan vrug dra. Dat ons wortelstelsel so diep is, dat ons so hoog kan groei. Dat ons gesnoei kan word om meer vrugte te dra. Sodat ons op 'n plek kan kom, waar ons meer kan gee, as wat ons nou doen. Jy sien, dis waar God binne in my en jou vorm en bou. Dis in hierdie druk, in hierdie weerstand, in hierdie afgaan ondertoe, waar jy verlate voel, waar jy voel ek het niks om te drink nie. Maar God kom en sê vanoggend vir my en jou dat ek sal jou dors les. Ek gaan vir jou water gee. Kan ek en jy kies vanoggend om nie 'n potplant lewe te hê nie, maar dat ek en jy vanoggend kan kies en sê, Here, plant my waar U my nodig het. Daar waar ek baie vrug sal dra, daar waar U heerlikheid deur my gesien word, daar waar ek 'n wêreld verander, daar waar ek sout en lig is vir 'n wêreld wat 'n verskil nodig het. Nie vir my naam nie, maar vir U glorie en vir U heerlikheid. Psalm 1 vers 3. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. So nou dat jy weet, jou las nie sê wie jy is nie. Nou dat jy vanoggend 'n keuse het om te sê, vat my las Jesus en maak dit 'n geleentheid.
En laat toe dat God ons laste gebruik om karakter in ons te vorm. Wil ek afsluit met die laaste punt. Verander jou fokus van hoekom na waarna toe. Van hoekom na waarna toe. Waarheen is ek op pad, Here? Jy sien hierdie hoekom vraag, hoekom ek, wat ons die hele tyd vir onsself vra. Daai hoekom word soms gebore uit 'n plek van seer, van trane, van mismoedig. God het alles in sy hand. Kan ek en jy daai hoekom vraag, wat so menslik is, wat so verstaanbaar is, verander na 'n vraag, waarna toe? Waarheen is ons op pad, Here? Johannes 9 vers 1-3. Terwyl Jesus wegstap, het hy 'n man gesien wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe, Rabbi, wie het nou eintlik gesondig? Hierdie man self of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus het geantwoord, nie hierdie man of sy ouers het gesondig nie, maar hy is blind sodat God se werke in hom sigbaar kan word. Jou las wat jy dra, jou moeilike omstandighede, jou trane. Die Here is nie vanoggend uit om jou seer te maak nie. Maar hy gee vanoggend vir jou sy hand, sodat ons 'n geleentheid kan word vir 'n wêreld wat dit so nodig het. Sien Esther het die vraag gevra, hoekom ek nou, hoekom ek 'n Joodse meisie in 'n tyd soos hierdie, in hierdie posisie wees? Mordegai herinner haar in Esther 4 vers 14, as jy in hierdie tyd gaan stil bly, gaan uitkoms en redding vir die Jode van 'n ander plek afkom. Moenie toelaat, familie, dat uitkoms van 'n ander plek afkom nie. God roep jou by jou naam. Jy en jou familie sal dan uitgewis word. Wie weet of dit nie miskien juis met die oog op 'n tyd soos hierdie is, dat jy koningin geword het nie. Jy sien, Esther het gevra, hoekom ek in hierdie posisie? En haar hoekom het verander na haar waarna toe sy herinner was aan 'n plan, aan 'n doel. En as gevolg van haar gehoorsaamheid het 'n hele volk en nasie was gered. Jy sien, dis wanneer ek en jy kom op 'n plek en sê, nie hoekom nie, maar hoe, Here, waarna toe, Here, hoe diep? Hoe wil U my gebruik in 'n tyd soos hierdie? Hoe wil U my gebruik in 'n plek van seer, wat môre 'n getuienis is vir 'n wêreld wat dit so nodig het? Sodat ek en jy 'n verskil kan maak. Jy het vanoggend dalk hier ingestap met 'n las. En jy kan dalk sê, dis jare, dis maande se trane, dis selfs se afvee daarvan. Maar ek wil jou vanoggend aanmoedig en bemoedig, dat Jesus daai las van jou wil gebruik as 'n geleentheid. Hy wil daai las gebruik as 'n poort tot 'n geleentheid. Hy wil jou karakter kom vorm. Hy wil vir jou 'n platform gee van invloed. En hy wil getuienisse van sy getrouheid deur jou laat vloei. Moenie nou ophou nie. Moenie nou weghardloop nie. Staan vas, want die beloning is daar. Die heerlikheid, die ewige lig is daar. God gaan jou nie los nie. Hy beloof jou vandag dat hy saam met jou hierdie las gaan dra. As jy vanoggend voor my sit en vir my sê, Ansel, ek wil so graag Jesus ken, wat my las in 'n geleentheid kan verander, wat my las saam met my dra, wat vir my vrede en rus gee. Wil ek vra dat ons as familie ons oë sal toemaak, en ek wil elke een vra wat sê, ek het nog nooit vir Jesus aangeneem as my verlosser en saligmaker nie. Ek gaan jou nie nooi om op te staan nie. Ek gaan jou nie nooi om vorentoe te kom nie, maar ek wil graag vir jou vra of jy bereid sal wees om jou hand vir my op te steek. As jy sê, Jesus, ek het U nodig. Ek het U nodig om my las te kom verander in 'n geleentheid, om my hele lewe
aan U toe te wy. Kan jou hand vir my opsteek en hom net laat sak. En dan wil ek net kerkfamilie vra of ons saam met hulle hierdie gebed kan bid. Heilige Gees, U sien elke hand. Ek kies vandag om my hele lewe aan U toe te wy. Ek weet dat U aan die kruis vir my gesterf het, vir my sondes. Maar ek weet dat U my skoon gewas het en dat my naam geskryf is in die boek van die ewige lewe. Daarom kies ek vandag om U kind te wees. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil jou graag verwys na die skakel Ek kies Jesus. Dis nie om jou te pla op 'n WhatsApp groep nie. Dis nie om jou in die middernagtelike ure te bel nie. Ons wil graag vir jou op jou naam kan bid. En ons wil seker maak dat jy die volgende stap kan kies. So as jy daai skakeltjie vir ons sal invul, sal dit ons dit so baie waardeer. Gee my net 'n geleentheid om vir daai kamera te kyk en hierdie aanlyn gehoor te groet. My gebed vir jou is dat hierdie woord in jou hart sal resoneer en dat jy altyd sal onthou dat God jou nooit gaan los nie, maar dat hy saam met jou elke stap van lewe volg. In Jesus naam.